Welkom allemaal bij die Bijbelstudie. So, ons begin nou amptelik met die Bijbelstudie. So ons gaan naar die boek van Sefanja. En ons begin met hoofdstuk 1. Nou ek gaan vra dat broer Mario graag vir ons kan lees hoofdstuk 1 in Sefanja. Lees dit maar vir ons. Hoofdstuk 1 vers 2 en 3. Ja. Alright. Die woord van die Sefanja lees as volg: Saamskrap, wegrap, sal ek alles van die aardbodem af wegneem, spreek die Here. Ek sal wegrap mense en diere. Ek sal wegrap die voëls van die hemel en die visse van die see en die struikelblokke saam met die goddelose. Ja, ek sal die mense uitroei van die aardbodem af. Weg, spreek die Here. Sefanja vir ons sê in hoofstuk 1 van verse 2 tot 3, hy praat van die wegrapping. So in Sefanja 1 vers 2 tot 3, vir die wat nog net aansluit, praat hy dat hy gaan alles, die diere en die mense op die aardbodem gaan hy wegrap. So nou kom ons kyk na wat verwys Sefanja, en ons gaan kyk na 'n paar skrifte waar ons lees wat die wêreld tot 'n einde kom. En waar die wêreld tot 'n einde kom en hoe Sefanja dit vir ons dan interpreteer. Nou kom ons kyk gou, broer Mario, lees maar gou vir ons in Genesis 1 van verse 1 tot 2. So ek praat nou, verwys na waar Sefanja praat van die einde van die wêreld waar alles weggerap word. So wat was die eerste insident wat gebeur het in die Bybel waar hy praat aan die einde, of waar hy praat van die einde van die wêreld? Lees vir ons Genesis hoofstuk 1 van vers 1 tot vers 2. Lees dit gou vir ons. Wat sê die Bybel? Amen. Amen. Ja. Die woord: in die begin het God die hemel en aarde geskape. En die aarde was woes en leeg. En duisternis was op die wêreldvloed. En die gees van God het gesweef op die waters. So wat die Bybel vir ons dan nou sê is dat daar was 'n wêreldvloed in Genesis 1. So vers 1 sê vir ons dat die Here maak hemel en die aarde, en dan in vers 2 sê vir ons dat daar was duisternis, daar was 'n wêreldvloed. So die eerste wat gebeur het, dat die Here in Genesis 1 vertel vir ons daar was 'n wêreldvloed voordat Adam en Eva geskep is. Ons weet eers, dit is eers in hoofstuk 1 vers 28 of 26 waar die Here begin verwys na die mens, of om die mens te skape in sy ewebeeld, en ons lees dit verder waar die mens gaan heers. So voordat Adam en Eva geskape was daar 'n wêreld wat geskape was, en ongelukkig wat die Here geskep het in vers 2, die eerste wegrapping wat plaasgevind het is dan in Genesis, en hy praat van die duisternis. So ons gaan volgende keer gaan ons praat presies wat het in Genesis hoofstuk 1 gebeur, vers 2 en 3. So dit is die eerste einde wat Sefanja van verwys wat gebeur het in Genesis hoofstuk 1. Nou ons lees in wat in Genesis gebeur het, wat Sefanja eintlik gebeur, is daar was 'n wêreld wat geskape was. Daar was plante en diere, en aan die einde van die dag, dieselfde plante en diere wat die Here geskep het in vers 1, iets het gebeur in vers 2, en ons gaan bietjie later daaroor gesels, presies wat Genesis na ons verwys. Nou lees met die volgende, Genesis hoofstuk 6 vers 17. Wat sê Genesis hoofstuk 6 vers 17, broer Mario? Genesis hoofstuk 6 vers 17. Verse 17. Aha. Want kyk, ek bring 'n watervloed oor die aarde, om van onder die hemel te verdelg alle vlees waarin lewensgees in is. Alles wat op die aarde is, sal wegsterwe. En lees gou vir ons wat in Genesis 7 vers 6, wat het toe gebeur. So die Here sê daar gaan 'n aardvloed kom. So wat gebeur verder? Lees gou vir ons. Genesis 7 vers 6.
En Noag was 600 jaar oud toe die watervloed oor die aarde gekom het. So wat gebeur is dat onthou Stefania praat van die wegrapping of die aarde word skoongemaak. So die eerste incident wat gebeur het van die einde van die wêreld was in Genesis hoofstuk 1 vers 2 en 3. Nou lees ons in Genesis hoofstuk 6 waar hy verwys na Noag en dan ook in hoofstuk 7 waar hy praat van die wêreldvloed of die vloed wat gekom. So dit was die tweede incident wat gebeur het waar die Here die hele aarde vernietig het deur 'n vloed. Nou kom ons gaan verder en kyk wat was die derde incident wat gebeur het nou 2 Petrus 3 want moedswillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemele was en 'n aarde waaruit water en deur water ontstaan het deur die woord van God. Vers So 6, nou weet ons dat lang al was daar 'n wêreld in. Okay. So nou dit verwys na Genesis hoofstuk 1 vers 1 en God het die hemel en die aarde gemaak. So dis wat gebeur het. Nou lees vir ons verder wat het gebeur met hierdie eerste wêreld wat bestaan het al lankal al wat uit water geskape was. Wat sê die Bybel? Wat sê Petrus vir ons wat het gebeur? 2 Petrus 2 vers 5. Ja. En die ou wêreld nie gespaar het nie, maar Noag die prediker van geregtigheid met 7 ander bewaar het, toe hy die sonvloed oor die wêreld van goddelose mense gebring het. Alright, so nou weet ons die tweede incident was dan die vloed van Noag. Nou lees vir ons dieselfde hoofstuk 2 Petrus hoofstuk 3, dan lees jy tot ons van vers 7. 2 Petrus hoofstuk 3 vers 7. So nou gaan ons kyk wat sê Petrus vir ons, wat gaan gebeur met hierdie wêreld waar ons nou is? Wat gaan met die teenwoordige wêreld gebeur waar ons nou lewe? Wat sê Amen. Maar die teenwoordige hemele en die aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. So wat beteken die aarde waar ons nou bly, waar ons nou is, gaan vernietig word, nie met water nie, nie met vloed nie, maar met vuur. So wat beteken dat gaan 'n tyd kom dat hierdie aarde waar ons nou lewe weggerap word. En dis presies wat Stefania profeteer in hoofstuk 1 vers 2 en 3 dat Here gaan die hele aarde wegrap, skoonmaak, vernietig mense en diere. Nou lees vir ons dieselfde hoofstuk 3, lees vir ons nou uit vers 12. 2 Petrus hoofstuk 3 vers 12. Wat sê verder? Vers 12 lees, julle wat die koms van die dag van God verwag en verhas, deur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal verbrand en versmelt. So wat beteken dat hierdie aarde, die elemente, die hemel en alles gaan vernietig word met vuur. So dis presies wat Stefania vir ons vertel, daar sal 'n einde kom van hierdie aarde en die hemel. So die vorige hemele en die aarde wat God geskape het, was vernietig deur water. En dan die tweede incident was die vloed van Noag. En nou sê Petrus dat wat nou gaan gebeur, en ons weet dat wanneer die einde kom, wanneer die koms van Jesus gaan kom, weet ons dat hierdie aarde sal vernietig word en met vuur. Nou my vraag, hoekom is vuur so belangrik? Hoekom gebruik God vuur en nie water om die hemele en die aarde waar ons nou leef vernietig? Nou kom ons gaan kyk bietjie paar skrifte en dan kyk ons hoe die Here die hemele vuur gebruik om dan die aarde te vernietig, en nie die aarde maar ook alle wesens. Nou kom ons gaan gou na Openbaring hoofstuk 12 vers 9. Openbaring hoofstuk 12 vers 9 en hier beskryf Openbaring vir ons wat gaan gebeur met die teenwoordige aarde. So ons praat nou van die aarde waar ons nou is. Nou lees dit maar vir ons, Bro Mario.
Openbaring 12 vers 9. Lees jy wat sê daar? Vers 9, groot draak is neergewerp en die ou slang wat genoem word duiwel en Satan, die ou slang wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. So wie is op die aarde neergewerp? Die slang, die draak, die ou slang, die draak, die duiwel. So nou, yes, so dis wat die Bybel van praat. Nou, wat vir my baie interessant is dat die rede hoekom God hierdie aarde moet vernietig, is want hierdie aarde is besoetel. So God het die hemel en die aarde geskape na die vloed, of nou Genesis hoofstuk 1 wat ons gelees het, maar hierdie teenwoordige aarde moet met vuur vernietig word. Want toe God vir Lucifer of die Satan in sy engele neergewerp het op die aarde, het hy vir hulle nie net onder die aarde, maar het hulle op die aarde. So wat beteken hierdie aarde wat eers heilig was, waar Adam en Eva gebly het, is dan vernietig. Dis besoetel en dis hoekom God hierdie aarde gaan vernietig met vuur. Baie mense sê vir my, maar hoekom kan God nie net hierdie aarde mooi maak en dan weer hernie en mooi versier nie? God kan dit nie doen nie, toelaat nie, of hy kan dit nie doen nie, want hierdie aarde is besoetel omdat die duiwel en sy demone op hierdie aarde is. Nou kom ons gaan kyk nog van 'n paar skrifte hoekom God vuur gaan gebruik en vir wie gaan God hierdie vuur gebruik van vernietiging. Nou moet ons weet, op hierdie aarde is daar mense, daar is demone, daar is die duiwel, daar is Satan, dis die verlore engele, hulle almal is op hierdie aarde soos ons nou vanaand hier is. Nou kom ons kyk na wat sê Openbaring hoofstuk 20 vers 10. Lees gou vir ons Openbaring hoofstuk 20 vers 10. Wat sê die Bybel rondom die vuur van vernietiging? Hoekom gaan hy die vuur gebruik? En dis presies wat Sefanja van verlees. Lees dit maar vir ons, broer Mario, wat sê daar? Vers 10, en die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swal gewerp, waar die dier en die valse profete is, en hulle sal dag en nag gepynig word, tot in alle ewigheid. So wat beteken die duiwel, die dier en die valse profeet gaan in hierdie poel van vuur wees? Nou kom ons lees verder, wie gaan in hierdie poel van vuur wees? Lees gou vir ons vers 14, dieselfde hoofstuk 20. Vers 14 in Openbaring. Wie almal gaan in hierdie poel van vuur wees? Die vuur van vernietiging. Vers 14 en 15. Amen. En die dood en die doderyk is in die poel van die vuur verwerp. En dit is die tweede dood. So wat beteken die eerste dood wat ons gaan hê? Die eerste dood wat ons gaan hê, wat Johannes van verwys, of wat hy van verwys, die eerste dood is wanneer ons hierdie aarde verlaat, ons gaan ons asem verlaat. Dis die eerste vernietiging. Maar dan gaan ons in 'n plek inkom wat genoem word hel of Hades. Nou, die tweede dood of die laaste dood is die poel van vuur, waar die dier, Satan en die valse profeet gaan wees. Nou in vers 14 sê dat selfs die dood wat op die aarde nou is en die doderyk gaan dan ook in die poel van die vuur wees wat die tweede dood gaan wees. So hierdie dood wat ons nou het, wat ons nou sterwe, waar ons asem gaan verloor, is maar net die eerste dood. Maar as u sonder Jesus Christus sterwe, en hy is nie jou saligmaker nie, dan is u in die tweede dood wat dan die poel van vuur is. En dis wat Sefanja vir ons verlees. Nou lees vir ons verder, wie is in hierdie poel van vuur? Openbaring hoofstuk 2, dan gaan nog vir ons na vers 15 toe, broer Mario. Wat sê dan? Vers 15. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskryf was in die boek
van die lewe nie, halleluja, is hy in die poel van die vuur gewerp. Aha. So wat beteken is daar is 'n poel. So nou ek weet nie van u nie. Ek is baie bekommerd oor mense wat nie hulle name is nie in die boek van die lewe geskryf. Dit beteken hulle het vir Jesus verwerp, hulle is sondaars, hulle het nie die Here aangeneem nie. So wanneer hulle nou vanaand doodgaan sonder Jesus, gaan hulle hel toe. En die laaste dood, wanneer ons kom aan die einde van die skepping, op die einde van die wêreld, dan is daar 'n plek wat genoem word die poel van die vuur, waar die hel ingegooi word, en in hierdie poel gaan die dier, Satan, die valse profeet, die dood en die doderyk wees. En verbeel u dat u sal saam met die Satan, die valse profeet, die diere, sal jou buurman wees. Terwyl jy in hierdie vloed, in hierdie poel van vuur is, gaan die duiwel jou lek. Jy sal nie kan doodgaan nie, want die dood gaan in die poel van vuur wees. So en dis wat Sefanja vir ons van vertel wat gaan gebeur. Nou lees gou vir ons Bro Mario, Openbaring 21 vers 8. Lees dit gou vir ons, wat sê daar so? Openbaring 21 vers 8. Wat sê daar, Bro Mario? Dit lees, maar wat die vreesagtiges aangaan, en die ongelowiges, en die gruwelikes, en die moordenaars, en die hoerheerders, en die towenaars, die hekse, die afgoddieners, en alle leenaars, alle diewe, hulle deel is in die poel, wat brand met vuur en swavel. Dit is die tweede dood. Ek weet nie van u, my broers, ek raak bevrees as ek net dink van vriende van my, van familie van my, wat nog nie vir Jesus Christus ken nie. Want wanneer hulle doodgaan, die plek waar hulle sal gaan, en dis presies wat Sefanja van praat, dat ek gaan in vers 2 en 3 hoofstuk 1, ek gaan die aarde, die mense, die diere, gaan ek wegrap, ek gaan dit vernietig. Nou die poel van die vuur, wat ons nog gelees het, is nie 'n maklike plek nie. Dis 'n plek waar ons vir ewig, en verbeel jou, die poel van vuur bestaan uit, wat sê swavel, en wat sê daar so, Bro Mario, wat sê aan wat bestaan dit? Swavel en vuur, hè? Dis presies Swavel en vuur. Yes. So, en dis presies wat die Bybel van praat. So, kom ons gaan nou weer terug na die boek van Sefanja en ons lees verder. So, dis presies wat ons nog gelees het in vers 2 en 3 wat Sefanja van gepraat het. Nou lees dit gou vir ons uit die boodskap, Sefanja hoofstuk 1, vers 2 en 3, Bro Mario, lees dit vir ons gou uit die boodskap uit. Sefanja hoofstuk 1, vers 2 en 3, wat sê die Bybel, ja? Die boodskap. Die Here sê dat hy alles van die aarde af gaan vee. Vers 3. Hy gaan van die mense en diere ontslaa raak, van die voëls en die visse, en ook die slegte mense, wat ander mense verkeerde dinge laat doen. Hy sê ook dat hy vir al die mense op die aarde gaan uitroei. So, en dis presies wat ons nou gelees het, die uitroei van mense. So, Petrus waarsku vir ons dat hierdie aarde word vernietig deur vuur. Hoekom? Omdat die Satan en sy verlore engele saam met hom op hierdie aarde is. En hierdie aarde met die mense wat nie vir Jesus ken nie, saam met die Satan, die slang, die doderyk, word dan in die poel van die vuur ingegooi. Kom ons gaan gou na hoofstuk 2. Hoofstuk 2 is 'n baie interessante boek. Lees gou vir ons hoofstuk 2 verse 1. Wat sê hy dan uit die nuwe lewende vertaling? Ek hoop u dit lees vir ons verse 1 en verse 3 hoofstuk 2. Wat sê vir ons? Amen. Amen. Sefanja 2 verse 1, die nuwe lewende vertaling. Reël 'n byeenkoms en vergader skaamtelose nasie. Verse 3. Soek die Here alle nederiges in die land en doen wat hy
van julle verwag. Wat sê God van julle doen wat julle God verwag van nie. julle verwag. So hy sê dat ons moet die Here soek in vers 3. So dis so belangrik dat Sefanja sê dat ons moet ons tot die Here bekeer en dan sê in vers 3 soek die Here. Nou lees dit gou vir ons uit die ou vertaling wat sê hoe moet ons die Here soek? Net vers 3. Sefanja hoofstuk 2 vers 3. Lees uit die ou vertaling vir ons. Wat sê Sefanja in vers 3 vir ons? Wat sê daarso? Lees dit vir ons. Amen. Soek die Here oor alle ootmoediges van die land. Wat sy oordenning ondersoek, soek geregtigheid, soek ootmoedigheid. Miskien sal julle verborge bly op die dag van die toring van die Here. So wat beteken dat ons moet die Here soek? Ons moet hom soek ten spyte van wat ons deurmaak. Ons moet die Here soek in alle omstandighede. Ons moet die Here soek omdat dit baie belangrik is dat ons die Here moet soek. Nou my vraag is, nou gaan ons kyk na die Bybel. Wat bedoel Sefanja wanneer hy sê dat ons moet die Here soek? Hoe moet ons die Here soek? So kom ons gaan 'n bietjie na die nuwe vertaling. Ons gaan kyk gou na wat sê die nuwe vertaling rondom hoe ons die Here moet soek. Nou kom ons gaan gou na Matteus 6 vers 33. Nou jy kan dit soek as jy iets of iemand verloor het. Kan ek dit weer sê? Hoekom Sefanja sê soek is omdat ons die Here pad langs verloor het. So omdat ons die Here verloor het, moet ons terugkom na hom toe en die enigste manier hoe ons die Here gaan vind is ons moet soek. Nou kom ons gaan gou na Matteus 6 vers 33. Wat sê Matteus vir ons in vers 33? Matteus hoofstuk 6. Lees dit vir ons broer Mario. Amen. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. So wat beteken die koninkryk van die Here is baie belangrik. Nou die probleem, ons soek alle ander dinge, maar ons soek eers nie die koninkryk nie. Nou die koninkryk is 'n koning met 'n rykdom. So dis waar ons die woord kry, koninkryk. So dit verwys na twee woorde, 'n koning met 'n rykdom. So hy sê, soek eers die koning, soek eers koning Jesus en die rykdom sal dan na jou toe kom. Die probleem, ons soek die rykdom, maar ons soek nie die koning nie. En dis presies wat Matteus vir ons sê, dat ons moet soek. En as jy moet soek totdat jy die koning gaan vind. En as jy vir koning Jesus gevind het, dan wat gebeur? Die rykdom kom na u toe. Nou kom ons lees verder wat sê die Nuwe Testament rondom soek. Nou lees gou vir ons Matteus hoofstuk 7 vers 7 en vers 8. Lees dit gou vir ons broer Maria. Matteus hoofstuk 7 en 7:8. Matteus hoofstuk 7 vers 7. Amen. Bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. So hy sê, ja, so ons kan dit vind wanneer ons soek. Okay, lees verder, lees vers 8 vir ons. Vers 8. Want elkeen wat bid, ontvang, en hy wat soek, vind. En vir hom wat klop, sal oopgemaak word. So ek weet nie wie vanaand soek die Here nie, want die Here gee vir ons 'n belofte, dat wanneer ons die Here soek, gaan ons vind. My broer en suster, ek weet u gaan deur 'n moeilike tyd. U voel u het die Here verloor. Van u, wanneer u bid, voel u die teenwoordigheid van die Here verloor. Maar al wat ek vir u wil sê is, moenie moed verloor nie. Dan ten spyte daarvan moet u vashou en weet dat die Here sal saam met u wees. Nou kom ons gaan verder en dan lees ons gou wat sê die Here van die Here in Hebreërs hoofstuk 11 vers 6. Wat sê in Hebreërs hoofstuk 11 vers 6? Lees dit gou vir ons broer Mario. Hebreërs hoofstuk 11 vers 6. Wat sê daar vir ons broer Mario? Hebreërs hoofstuk 11 vers 6. Wat sê daar so? Amen. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag.
Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die Here van wat hom soek. So wat beteken dat wanneer jy die Here gaan soek, gaan die Here u beloon. So ek weet nie watter beloning verwag jy, maar kom ek sê vanaand, die Here gaan u beloon net omdat u die Here soek. So kom ons gaan terug na Sefanja hoofstuk 2 en broer Marie lees vir ons vers 9. Lees dit vir ons uit die boodskap. Sefanja hoofstuk 2 vers 9 uit die boodskap vir ons asseblief. Lees die boodskap vertaling vir ons. Wat sê Sefanja rondom die mense? Hoofstuk 2 vers 19. Wat sê dit? Die Here is Israel se God. En alles in die wêreld behoort aan hom. Hy sê so waar as wat hy leef. Hy sal Moab en Ammon verwoes soos hy met Sodom en Gomorra gemaak het. Oral in hierdie gebied sal daar brandnetels en brakkole wees. 'n woeste en 'n verlate plek waar mense nooit weer sal kan bly nie. Die mense van Juda, die mense van Okrania wat die straf van die Here sal oorleef, sal hierdie volke beroof en hulle grondgebied oorvat. Vers 10. Ja. Al hierdie negatiewe dinge sal met Moab en die Ammoniete gebeur, omdat hulle so arrogant is en so baie van hulle self dink. Nou lees Hulle weer die ou probeer Juda, hulle probeer Okrania, wat die Here se volk is, belaglik maak. Nou lees gou vir ons uit die ou vertaling net vers 10. Mense. Ja, lees net vers 10 in die ou vertaling, hoofstuk 2 vers 10. Wat sê die ou vertaling vir ons? Hoofstuk 2 vers 10. Wat sê dit? Dit is 'n profet. Dit is dit oorkom hulle vir hulle trotsheid. Vir hulle het 'n geskimp op. So beteken Moab dat hulle is trots. En omdat hulle trots is, kom hulle tot 'n val. So wat beteken dat die Here het 'n probleem met hierdie volk omdat hulle so trots is. Nou kom ons gaan verder en kyk wat sê die Here rondom Ammon en Moab wat so trots was. Nou kom ons gaan kyk na 'n paar verse. Jesaja 16 vers 6. Waar Jesaja dan ook verwys na dieselfde volk van Ammon en dieselfde volk van Moab wat so trots is. Nou lees gou vir ons Jesaja 16 vers 6. Wat sê vir ons Promaro? En ons praat nou na die trotsheid van hierdie volk. Wat sê die Bybel vir ons? Lees dit gou vir ons. Jesaja 16 vers 6. Vers 6. Ons het gehoor van die trotsheid van Moab. Hy is baie trots. Van sy hoogmoed en sy trotsheid en sy grimmigheid en sy onbehoorlike grootpratery. So hulle is nie net trots nie, maar hulle praat ook groot, hè? Nou lees vir my weer verder Jeremia hoofstuk 48 vers 29 en lees dit vir my uit die boodskap. Jeremia hoofstuk 48 vers 29 en onthou dat Sefanja verwys na die volk van Moab en van Ammon. Wat sê verder oor hulle trotsheid en dat hulle so arrogant is en groot praat? Lees gou vir ons wat sê in Jeremia 48 vers 29 uit die boodskap. Lees dit gou vir ons my broer. Amen. Ons het gehoor dat Moab 'n baie groot dink van hulle self gehad het. Hulle was baie hoogmoedig en arrogant. Ons het verder gehoor van Moab se vermetelheid, trots, selfvoldaanheid. So wat beteken dat daar is mense wat baie hoogmoedig is. Daar is mense soos die Moabiete wat so arrogant is. Hulle praat so groot van hulle self. Hulle dink dat hulle is hoër as, ek weet nie of u weet van sulke mense nie. Daar is so baie mense op hierdie aarde wat so arrogant is en trots is. Hulle dink dat hulle weet beter as almal. Al wat hulle doen is hulle praat groot en groot en groot. Nou kom ons gaan kyk na die Bybel. Wat sê die Bybel rondom die mense wat so
so trots is in wat ding dat hulle weet beter as ander mense. Nou kom ons kyk wat sê die Bybel in Spreuke 16 vers 18. Hier is gou vir ons broer Mario. Spreuke 16 vers 18. Wat sê die Bybel? Want Sefanja praat van die mense van wat arrogant is, die Moabiete, die Ammoniete, wat so trots is, wat groot praat. So wat sê vir ons in Spreuke hoofstuk 16 vers 18, van wat gebeur met mense wat baie trots is, en lees dit vir ons uit die Ou Testament, eers uit die Ou vertaling, oor mense wat so baie trots is. Lees dit vir ons. Amen. Trotsheid kom voor die verbreking en hoogmoed kom voor die val. Vers 19. Vers 19. Dit is beter om nederig van gees te wees saam met die ootmoediges as om by te verdeel met die trotsaards. Nou lees hoofstuk 29 vers 23 Spreuke, hoofstuk 29 vers 23. So dit is presies wat Sefanja vir ons sê, dat trotsheid kom tot 'n val. So jy kan trots wees en dink dat jy weet beter as almal en arrogant wees, maar jy selfde arrogansie, dieselfde trotsheid sal dan tot jou val kom. So wat sê Spreuke in hoofstuk 29 vir ons? Lees dit gou vir ons. Wat sê dit? 29 vers 23. Yes. Die trotsheid van 'n mens verneder hom, maar die nederige van gees sal vereer kry. So wat beteken dat jy moet nederig bly? Jy moet nederig bly, want trotsheid bring jou tot 'n val. Nou, mense wat trots is nie net mense wat stil is gewoonlik mense wat groot praat. Hulle is groot praters. En dit was presies wat Sefanja verwys het na die Moabiete, na die Ammoniete wat dink dat hulle weet beter as ander mense. En kom ek sê, hulle is rondom jy, hulle is in jou vriendskap, hulle is in deel van jou kollegas, en dis presies wat 'n probleem is. Nou lees vir ons verder, wat sê in Sefanja, ons gaan nou weer terug na Sefanja hoofstuk 2, en kom ons kyk so wat sê in vers 8, lees gou vir ons in vers 8 in die Ou vertaling, wat sê in vers 8, Sefanja hoofstuk 2 vers 8, wat sê rondom die Ammoniete wat dink dat hulle is beter as almal? Wat sê dit? Vers 8. Ja. Ek het gehoor die smaadtaal van Moab en die beskimminge van die kinders van Ammon, waarmee hulle my volk gesmat het, en hoe hulle oot gehou het teen sy grondgebied. Nou lees dit vir ons uit die boodskap uit. Wat sê met hy skrif? Wat sê die boodskap vir ons? Die boodskap, die Here sê dat hy gehoor het hoe die mense van Moab en Ammon, Israel se bure, hulle sleg sê en met hulle spot. En dan praat hulle ook nog oor hoe hulle Israel se grond gaan afvat. So, dis presies wat gebeur. Mense gebruik nou die Ou vertelling praat van 'n smatta. Wat beteken is mense wat groot praters is. Dis al wat hulle ken. En dis presies wat Sefanja van verwys wat dan gebeur met hierdie volk van Israel. En dit is so hartseer om te weet dat hulle gebruik smattaal, mense wat groot praat, wat dink van hulle self, en al wat hulle doen die hele dag is hulle praat smattaal. En dit is so hartseer om te weet dat daar is mense wat trots is, mense wat weet het, wat dink hulle is beter as almal, en die Here verwag dat ons moet nederig bly. Amen. Die skrif lees, die Here sê uit die Ou vertaling, die profeet. Ja, lees ons uit die Ou vertaling, ja. Genesis, Sefanja hoofstuk 3 vers 9. Lees ons gou uit die Ou vertaling, wat sê ja. Want dan sal ek aan al die volke rein lippe toebring, sodat hulle almal die naam van die Here sal aanroep, en met hom in eenparige skouer sal dien. Vers 10, oorkant die riviere van Kus. Oorkant die riviere van wat? Van Kus, né? Van Kus. Kus. Yes. Want dan sal my aanbidders en my verstrooide gemeente
my offerande bring. Aha. So wat sê oorkant die rivier en wat sê in vers 10? Lees weer vers 10 vir ons, wat sê oorkant die rivier? Oorkant die rivier van Kus. So, hy praat van oorkant die rivier van Kus, né? Wat gaan gebeur oorkant die rivier in die land van Kus? Wat gaan gebeur? Daarvandaan sal kom my aanbidders, Aha. my verstrooide gemeente. Aha. Hulle sal vir my offerande bring. So wat beteken in die land van Kus, oorkant die land van Kus, gaan daar mense kom wat die Here 'n offer gaan gee. En die offer wat hulle aan die Here gaan gee is om die Here te aanbid. So nou die vraag is nou Sefanja hoofstuk 3 vers 10 verwys na die land van Kus. Nou wat is die land van Kus wat Sefanja van verwys? En hy sê dat hierdie mense wat uit die land van Kus uitkom, hulle gaan my aanbid, hulle gaan vir my offerande gee en hulle sal my mense wees. Nou kom ons gaan kyk bietjie, nou lees dieselfde Sefanja 3 vers 10 uit die boodskap. Nou die boodskap gaan vir ons dan vertel wie is hierdie mense van die Kus, uit die land van die Kus. Nou lees gou vir ons uit die boodskap vertaling. Sefanja hoofstuk 3 vers 10. Lees gou vir ons, my broer Marie. Wat sê daar? Lees dit vir ons. Uit die boodskap met die verloop van tyd. Ja. Met die verloop van tyd het mense verspreid geraak. En ander kant die rivier van Ethiopië. Wat land? Van Ander kant die rivier van Ethiopië. So nou my vraag is, waar is Ethiopië geleë? Waar is Ethiopië geleë? So die ou vertaling verwys na die land van Kus en dan weet ons die land van Kus word verwys na Ethiopië. En Ethiopië is deel van Afrika. So wat beteken, hy sê dat dis kan die rivier van die land van Afrika, gaan daar mense kom wat met dan aanbid. So wanneer hy verwys na Ethiopië of Ethiopië, verwys dit na Afrika. So Ethiopië is deel van die kontinent van Afrika. So uit Ethiopië, uit Afrika, gaan dan mense kom wat vir die Here offerande gaan gee. Nou kom ons lees verder, wat sê rondom Ethiopië en verder. Nou lees gou vir ons Genesis hoofstuk 2 van vers 10. Genesis hoofstuk 2 vers 10. Nou weet ons die land van Kus verwys na Ethiopië of Ethiopiërs. En Ethiopië beteken dus nou in die kontinent van Afrika, dis die noordoos daar by die horing van Afrika, dis waar ons Ethiopië kry. En omdat dit Ethiopië deel is van Afrika, verwys dit verteenwoordig Ethiopië dan die hele kontinent van Afrika. So wat beteken dat Sefanja praat van 'n land van mense wat nie Jode is nie, maar mense wat vreemd is en wat kom uit Afrika. Nou lees gou vir ons Genesis hoofstuk 2 vers 10 tot 11. Wat sê dit? Amen. Vers 10, en daar het 'n rivier uit Eden uitgegaan om die tuin nat te maak. En daarvandaan is dit verdeel en het 4 lope geword. Vers 11. Die naam van die eerste is Bison. Ja, dit is hy wat die hele land. Vers 13. Amen. Lees vir ons vers 13. Die naam van die tweede rivier. So hierdie rivier kom nou uit Eden uit, né? Yes. Ja. Hulle is in 4 lope. Hulle is in 4 lope. Die nou lees vers 13 vir ons. Ja, die naam van die tweede rivier is Gihon. Dit is hy wat om die hele land Kus loop. Nou in plaas van Kus sê Afrika. Kan jy dit doen? So dit beteken ons het nou gelees van Ethiopië, en Ethiopië is dieselfde naam van Kus, of wat genoem word die Kusiete. Nou, Kus of Ethiopië kom dan uit Afrika uit. So wat beteken dat daar was 'n tyd wat die rivier wat uit Eden geloop het deur Ethiopië geloop, het deur
Afrika geloop. So Genesis hoofstuk 2 praat vir ons van 'n rivier wat deur die kontinent van deur Ethiopië gegaan het en dan ook deur Afrika gegaan. Nou kom ons gaan verder en lees gou in Genesis hoofstuk 10 vers 8 en 9, ook die ou vertaling, net om vir u agtergrond te gee oor Kus of Ethiopië, waar ons van praat. Wat sê Genesis hoofstuk 10 vers 8 en 9? Lees dit gou vir ons, broer Mario. Kus was ook die vader van Nimrod. Okay? Hy het begin om 'n geweldenaar op aarde te wees. So wat beteken Kus, wat verwys na Ethiopië, en Ethiopië is in Afrika, sê dat hy 'n seun gehad met die naam van Nimrod. Aha, lees verder. Lees maar weer vir Hy ons. was 'n gewelde jagter. Aha. Soos voor die aangesig van die Here. Aha. Daarom sê hulle, soos Nimrod, geweldige jagter voor die aangesig van die Here. So wat beteken, Nimrod was dan gebore in Ethiopië. Want sy vader was 'n Ethiopiër of kom van Ethiopië. En Ethiopië is in Afrika. So mag dit wees dat Nimrod, wat 'n jagter vir God was, het gelyk soos 'n Afrikaner of gelyk soos iemand van Ethiopië. So wat beteken dat Afrika eens op 'n tyd het 'n groot rol gespeel in die Bybel. So ons weet dat wanneer die Bybel sê Kus, verwys dit na Afrika, dit verwys na Ethiopië. So wat beteken Afrika was van die begin af in die plan van die Here. So die Here het 'n spesiale plan vir Ethiopië gehad, 'n spesiale plan vir Afrika gehad. Nou kom ons gaan verder en ons gaan kyk wat sê die Bybel rondom die Ethiopiërs. So Nimrod het uit Afrika gekom. Nimrod, hy was 'n seun van Kus en hy het soos 'n Ethiopiër gelyk en ons weet dat Ethiopië is dan in die kontinent van Afrika. Nou kom ons gaan verder en kyk wat het gebeur met die Ethiopiërs in die Bybelse tyd of met Afrika of mense wat van Afrika afgekom het of wat ons noem die Kusiete. Nou ons gaan nou in 2 Kronieke hoofstuk 16 vers 8. 2 Kronieke hoofstuk 16 vers 8 en lees maar uit die ou vertaling vir ons rondom die volk van Kus of die volk van Ethiopië of van Afrika. Wat sê in 2 Kronieke 16 vers 8? Lees dit gou vir ons, broer Mario. Dit lees, was die Kusiete en die Libiërs nie 'n groot leermag met buitengewone, baie strydwaans en perderyters nie. En tog het hy hulle in u hand gegee om... So, wat beteken, volgens dit, wat sê die Kusiete en die Libiërs, né? Nou, waar is Libië gevestig? Is Libië nie gevestig in Noord-Afrika nie? So hy praat van Noord-Afrika, van die Libiërs, en dan praat hy van die Suid-Afrika of Noord-Oos-Afrika. Wat beteken, daar was 'n tyd waar Afrika 'n magtige nasie was. En die Bybel praat van Libië. So wat beteken, Afrika was altyd in God se agenda. So hulle was 'n groot volk, 'n groot nasie wat die Here dan gebruik het. Nou kom ons gaan verder, wat sê die Bybel rondom die rykdom van die Kusiete of die rykdom van Afrika. Nou lees ook uit die ou vertaling vir ons uit die boek van Job, hoofstuk 12 en vers 9. Onthou dat Sefanja is besig om te praat oor die land, die mense wat kom oorkant die rivier van die land van Kus. En Kus praat van Ethiopië of Kus praat dan ook van Afrika. So wat sien, wanneer jy lees van Kus, dan moet jy die woord Afrika insit. So kom ons kyk gou wat sê Job hoofstuk 28 in vers 12 rondom rykdom wat in Kus was of die rykdom in Afrika. Kom ons lees gou. Job hoofstuk 28 vers 12. Wat sê rondom die rykdom wat in Afrika was of wat in Kus was? Job hoofstuk 28 vers 12 en 19. Dis dit weer ons uit die boodskap net om 'n beter perspektief te kry. Wat sê?
Amen. Vers 12. Maar waar kan 'n mens wysheid kry? Waar kom iets soos om te kan verstaan vandaan? Vers 19. Selfs nie Topas, wat uit Ethiopië, Afrika kom, kan daarmee vergelyk word nie. So wat beteken Afrika was so ryk dat toe Job moes 'n vergelyking moet maak oor rykdom en wysheid, dan verwys hy na Ethiopië. So wat beteken tot vandag toe is Afrika die rykste kontinent. Dis hoekom Afrika rykdom in hom is, en dis hoekom die duiwel Afrika wil vernietig. As ons weet die grootste probleme in die hele wêreld word gevind in Afrika. Die hele wêreld kom na Afrika om ons mense te kom ontgin. En Job het gesê dat daar is geen rykdom wat jy kan kry behalwe in Ethiopië wat in Afrika is. Jy kry Topas, jy kry goud. So wat beteken dat die Here het 'n agenda gehad oor Afrika. Dis hoekom Sefanja praat van die land van die kus of die land van Afrika. Nou kom ons kyk verder wat sê rondom kus of die land van Afrika, en ek wil hê u moet dit vir ons lees uit die ou vertaling. Gaan na Jeremia hoofstuk 13 vers 23. So die Kusiete, die Ethiopiërs, die Afrika het 'n groot rol gespeel in die Ou Testament. Hulle was so bekend, hulle was magtige lande. Die Bybel verwys ook na Libië of die Libiërs wat in Noord-Afrika is. So wat beteken die kontinent van Afrika was 'n magtige instrument. En selfs die Here verwys na Kus in die seun van Nimrod. Nou kom ons kyk na Jeremia hoofstuk 13 vers 23. Wat sê Jeremia rondom die Kusiete of die Afrika of die Ethiopiërs? Hy gebruik hulle as 'n beeld. En kom ons kyk wat 'n vergelyking gee vir hulle. Lees eens uit die ou vertaling, dan die boodskap en dan die nuwe vertaling. Wat sê Jeremia 13 vers 23? Lees maar broer Mario. Amen. Die ou vertaling, kan 'n Kusiet se vel verander of 'n luiperd sy vlekke, dan sal jy ook in staat wees om goed te doen. Julle wat gewend is om kwaad te doen. So hy gebruik nou die vel, wat sê? Van die Kusiete. Kan jy die vel van 'n Afrika? Nou lees dieselfde vir ons uit die boodskap, broer Mario. Wat sê die boodskap vir ons? Nou hier gebruik Jeremia, hy kon enige ander vergelyking gebruik het, maar nou verwys hy na die vel van 'n man van Afrika. So wat beteken dat iets rondom mense wat in Afrika bly, die Kusiete. Wat sê jy in die boodskap? Lees dit vir ons. Wat sê daar? Amen. Die boodskap, 'n mens wat 'n donker vel het, kan dit nie verander nie. Nou wie het 'n donker vel? Wie het donker velle? Vir ons uit die Nuwe Lewende Vertaling dieselfde vers. So wat beteken dat selfs Jeremia, dat wanneer hy in sy boek 'n gelykenis wil gebruik, dan verwys hy na 'n man of 'n vrou van Afrika, en hy gebruik hulle veel. So ons gaan verder, voordat ons nou afsluit. Nou die Here gee vir ons nou sekere beloftes. Nou gaan terug na Sefanja hoofstuk 3 vers 16. Wat sê vir ons, en ek wil hê broer Mario bly in die boodskap. So ons gaan nou afsluit met hoofstuk 3. Wat sê in hoofstuk 3 vers 16, en ons lees nou uit die boodskap. Lees wat die Here vir ons gee. Lees dit gou vir ons, broer Mario. Lees vir ons 3 vers 16 uit die boodskap. So u bly nou net in die boodskap tot aan die einde. Wat sê dit? Amen. Ja. Die tyd het gekom dat Jerusalem, dat Namibië se mense nie langer bang of moedeloos hoef te wees nie. Want die Here is by hulle. Die Here is soos 'n held wat hulle kom red en hulle wenners maak. So wat beteken ons hoef nie te vrees nie. Nou as God vir jou is, wie kan teen jou wees? As God saam met jou is, wie kan teen jou wees? Nou lees verder vir ons wat sê in vers 17, ook uit die boodskap, broer Mario. Wat sê vers 17 uit die boodskap? Dit lees, want die Here is by hulle. Die Here is soos 'n held wat hulle kom red en hulle wenners maak. As hy, God,
aan hulle dink, raak hy baie opgewonde, bly. Sy liefde vir hulle maak hom rustig en laat hom tevrede voel. Hy sal sommer soos wat hulle by 'n fees maak, hardop sing om te wys dat hulle hom bly maak. So wat beteken die Here verheug homself oor jou. So al wat u sien hierdie sonnige persoon, maar as iemand net weet dat die Here is bly oor jou. Hoekom is hy bly oor jou? Hy is bly oor jou toekoms. Want hy weet die toekoms wat hy vir jou het, is 'n toekoms van vrede. Nou lees weer vir ons uit vers 18, wat sê, dan verder wat sê in vers 18. So die Here saam met ons in vers 16 sê, moenie bang wees nie, moenie vrees nie. En dan gaan hy in vers 17 en dan sê hy dat die Here is saam met ons, want hy verheug homself oor ons. Weet u dat God kom uit die hemel uit, net om vir jou te aanskou. En wanneer God vir jou sien, raak hy so bly in sy hart, want hy sien homself in jou, dat jy is 'n weerspieël, 'n weerkatsing van die Here, sodat die Here, wanneer God na u sien, dan sien hy sy ewebeeld, en dit maak die Here opgewonde. Nou, wat u sien in die liggaam is iemand wat swak is iemand wat onderdruk is iemand wat 'n skande is vir die mense. Maar as God kyk ten spyte van jou sondes, ten spyte wie is, God is so bly. As die Here na Mario kyk, as die Here na Oscar kyk, as die Here na Amalia kyk, is daar 'n smile op die Here se. Vanaand is die Here besig om oor jou te smile. Vanaand is die Here besig om oor jou te smile. Ek weet nie van een nie, is my, die Here is besig om oor jou te smile. Oscar, die Here is besig om oor jou te smile. Ek weet nie, Sharon, ek weet nie wat jy deurmaak nie, maar Sharon, God smile oor jou vanaand. Dat die Here smile, want hy weet dit wat hy geskap het, is so groot en dis so aanmagtig. En dan sê in vers 17, hy verheug hom, hy is so bly, dat nou die oorspronklike Hebreërs sê, dat die Here dans rondom jou, soos 'n mal persoon. Dat die Here so opgewonde, want hy weet, ek weet nie van u nie, maar al wat ek vanaand weet, dat God smile. Jy sien nie jou toekoms nie, al wat jy sien, jou toekoms lyk donker, jou toekoms lyk hopeloos, maar ek wil vir u vanaand sê, dat God smile oor jou toekoms. God is bly oor jou toekoms. Ek weet nie in wat 'n finansiële probleem jy is, ek weet nie wat 'n probleem jy in jou huwelik het nie, ek gee nie om wat 'n probleem jy in jou werk het nie, maar kom ek sê, God smile oor jou. Jou omstandighede kan negatief wees, maar ek weet God smile op hom. Hy verheug homself. Hy is bly, en dis hoekom hy sê, verbly jouself in die Here. Want wanneer jy jouself verbly in die Here, gaan die Here vir jou oorwinning gee. Ek wil hê jy moet vir die Here hande klap gee. Nou my broer Mario, kom ons lees weer uit vers 18. Sefanja hoofstuk 3 vers 18. Wat sê daar so my broer Mario? Lees dit vir ons uit vers 18, die ook uit die boodskap. Uit die boodskap. Wat sê daar so? Amen. Vers 18. Die Here sê dat hy al die rampe sal wegvat wat vir hulle swaar kry en hartseer gebring het. Halleluja. So wat beteken elke hartseer in jou lewe? Ek sê elke hartseer in jou lewe, elke seer in jou hart, die Here sê vanaand, hy verwyder dit van die ooste, van die weste. Elke pyn wat jy deurgemaak het, elke moeilike, die trane wat jy gehuil het, God sê vanaand, hy verwyder in die naam van Jesus. Ek spreek blydskap oor jou. Elke seer in jou hart, elke pyn in jou hart, die Here verwyder dit vanaand. Ek weet nie van u nie, maar iemand vanaand gaan deur pyn. Iemand is besig om vanaand te huil, dat jy slapelose nagte, jy trane, maar God sê vanaand is vanaand, vandag is nie môre nie, maar vandag
Verwyder die Here elke seer in jou hart, die seer wat jy opgedoen het, gaan die Here dan vanaand verwyder. Ek weet nie van u nie, maar ek is opgewonde. Nou my broer Mario, kom ons lees verder in vers 19, ook die boodskap, vers 19, dieselfde hoofstuk. Wat sê in vers 19 vir ons? Lees dit vir ons my broer, wat sê daar so? Binnekort sal al die mense straf wat Israel se vryheid gesteel het. Die Here sal hulpelose mense en die wat uitgestoot is uit die samelewing help. Verder sal hy ook hulle naam in ere herstel, sodat hulle nie meer skam hoef te wees nie. Die wêreld sal met nuwe oë na hulle kyk. Nou lees vir my uit die ou vertelling vers 19. Uit die ou vertelling vers 19. Wat sê vers 19 vir ons uit die ou vertelling? Wat sê daar so vers 19? Kyk, in die stad sal ek, God, met al jou verdrukkers handel. Wat sê? En ek sal al jou verdrukkers sal ek handel. Ek sal hulle werk. En die wat krepeel is, sal ek red. En die wat verjaag is, versamel. En ek sal hulle maak tot 'n lof en tot 'n roem. Wie se skande oor die hele aarde was. So wat beteken dat elke skande, die mense wat jou verdruk, of hulle towerry gebruik of wat, by die werk, hulle wat jou druk. Ek weet nie van u nie, ons dien 'n magtige God, dat die Here sê, dat hy gaan jou naam herstel. Mense wat jou naam vuil gemaak het, mense wat sleg van jou gepraat, ek weet nie van u nie, maar vanaand is ek opgewonde, vanaand is ek so bly, want die Here is besig om mense te herstel, die Here is besig om jou naam te herstel. Elke persoon wat agter jou aangegaan het, wat jou verdruk het, vanaand sê die Here, hy gaan jou oprig, hy gaan jou herstel, hy gaan alles wegvat wat mense op jou lewe gebring het. Nou my broer Mario, lees weer vir ons wat sê in vers 9, dieselfde hoofstuk, 3 vers 20, wat sê uit die boodskap, wat sal die Here vir ons doen? Wat sal hy doen? Wat sal hy doen? Hy sal. Wat sê daar, wat sal hy doen? Wanneer die tyd kom, waarvoor hulle wag, sal die Here sy mense van oral af bymekaar maak en hulle huis toe bring, na hulle land toe. Hy sal sorg dat al die volke van die wêreld hulle ag en met respek behandel. Israel, Okahanja, Namibië sal self beleef hoe hulle omstandighede vir hulle positief verander en hoe dit weer met hulle goed gaan. Die Here het gesê, ek moet julle sê, hy sal sorg dat dit gebeur. So wat beteken die Here gaan alles restoreer. Die Here gaan alles terugbring wat ons verloor het. Ek weet nie van u nie. Iemand se seun, iemand se man is nie by die huisie, maar die Here sê hy gaan hulle huis toe bring. Ek weet nie vir wie die verloor, maar God is besig om jou man, jou vrou, jou kinders huis toe te bring. Die Here restoreer jou lewe. God is besig om iets groots te doen. Ek weet nie van u nie, maar kom ek sê vir u, ek is so bly, want Sefanja sê, dat die Here sal dit doen. My broers en susters, ongelukkig het ek gekom aan die einde van my Bybelstudie. Ek hoop u het dit geniet, en ons verwag dat die Here groot dinge gaan doen. So kom ons gee die Here 'n handeklap vir sy